Nou, hoe sal ons sê? Hartlik welkom, Outdoor op die stoep, Andrew, Willem. Môre, Johan. Johan. Môre, môre, môre. Kyk, ek het die Namibiese Kersvader camo klere aan. Ek weet nie of julle my sien nie. As julle my nie sien nie, hoor net wat ek sê. Julle behoort my in die hande te kry. Willem, Kersplanne, gaan jy weg? Man, Johan, daar is nog so 'n bietjie gesinstyd wat ek wegsit, maar eers hier so na Kerstyd. Ons is so 'n bietjie klomp planne nog hier in die winkel, so Jessie, maar as ek hier kyk, is dit 'n klomp planne, hoor. Net so. Ek weet nie of die luisteraar, men die boekie is daar, Black Friday was daar so, dis op die stoep, dis Facebook, daar's so groot footprint wat Outdoor nou mee besig is, Andrew. Ja, nee, ons probeer maar oral adverteer en jy weet, wys wat ons het vir die Kersfeesmense, geskenke wat ons hulle, ja, wat hulle kan kom koop, weet jy, ons probeer maar op elke platform maar vir die mense wys. Ja, maar kyk, ek dink die Hilltop en Outdoor is besig om sinoniem te raak. Waar kry jy ou die lekker goed? Nou ja, ek moet vanoggend nou nog daai 150 grein punte optel. My binneste breek mos hierdie jaar. Ek gaan nie Torah toe nie, maar ek wil so bietjie die 308 op 150 inskiet. Boetie moet 'n beursie kry. So ons is nog besig aan geskenke. So luisteraar, hier is natuurlik, luister, hierdie is nog teen 'n spesiale prys, nie? Ja, alles is op 'n Die Kerspromosie boekie, nie. Tot en met einde Januarie nog. Maar ja, soos ek sê, jy weet, as jy daai geleentheid wil soek, ons het dit vir jou hierso. Kom van die boekie, vat die tyd, kom kyk hierso deur van vakansietyd goed en jou Kersgeskenk goed. Hier's iets van alles vir almal. Luister, ek sê altyd, hier's iets vir die kinders en dan is daar iets vir die groot mense wat hulle soos kinders gedra. Andrew, wat sê jy? Ja, nee, verseker. Sal ek ook hier iets kry? Ja, nee, daar's 'n rak vir die manne so, hulle kom, daar's net een rak waar hulle kom staan en staan hulle heel dag oor daai een rak. So dan moet die vrouens hulle kom wegtrek van daai rak af. So hulle soek altyd iets vir volgende jaar se jagseisoen. Ja, nee, en ek dink die laaste is mos nou hier van 15 Desember af is Windhoek se ligte af en die sypaadjies opgerol. Dan loop hy leeg. So daar's nog genoeg tyd. Waar trek ons vandag? Die 6de seker? Vandag die 6de eers, Die 6de. So daar's nou nog so 10 dae, 9 dae wat die manne nou nog daai laaste geskenkie wat onder die boom kan kom tussen strandspeelgoed in Ja. braai. Braai, Roosters. kampgoed, jy weet, daai unieke Weber wat pa al jare soek, maak kan hom hier kom kry by ons vir 'n baie goeie prys. En selfs iets vir ma, jy weet, pa kan ook hier vir ma kom kry, jy weet, ons het ons klereafdeling het van die mooiste klere ingekry. Nee, maar ek het gesien daar, luister julle manne, as 'n paar nommertjies laat maar kom koop. Maar nou moet ek ook vir jou sê, ek glo dis die ma's wat hierdie ding. Hulle is maar die gom van die huis. Hulle sit 'n ding by mekaar. Nou 'n pa moet darm 'n kamp yskas hê met ys. Met ys. Met ys. Ja. En dan as ons dit het, dan los ons die vroutjies alleen dat hulle hulle ding doen. Net so. Nee, maar kyk, ek dink mos ek dink dis mos mans en kinder en vroue speelgoed hier is en dis mos speeltyd. Dis Kerstyd. Nee, ek dink net van die stoep af wil ons sê geseënde Kersfees. Dankie vir julle tyd. Dankie vir die ondersteuning. En jy moet mooi ry. Jy moet veilig wees. Ja, ek hou dit so dat dit vir jou en die volgende ou reg en veilig is, dat ons almal veilig terugkom. Dit is ek dink die belangrikste. Maar mooi Kersfees en 'n pragtige nuwe jaar. Van die Gramadoela kant af is daar natuurlik great stuff wat volgende jaar gaan gebeur van ons kant af. Maar nou ja, ek dink dis mos hierdie stories. Daar's help 'n bietjie jag wat ek nog mee arm druk. So ek dink as exciting stuff, ons praat van exciting stuff, die wenner van die eerste bootvisvang Korrek, trip. ja, hy was vroeg hierdie week aangekondig gewees en ja, jy moet, soos ek sê, ons kompetisie is vir R1500 en meer wat jy spandeer hier, word jou naam in daai boks ingesit en jy kan die gelukkige wenner wees einde Desember om daar uitgetrek te Ek het 'n wees. goeie plan. As jy nie bootvis vang nie, gooi sommer my naam in. Is dit reg? Maar as daar 'n boot is, is ek daar. Maar luister, Willem, Andrew, ek dink die vraag is, where's the excitement? En ek dink ons het 'n paar excitement, maar hou volgende jaar dop op die stoep. Ons gaan vir julle vertel. Angola, daai invliegtoer, Marlyn. Ja, Marlyn. Ek het die foto's gesien. Ek sê vir jou, mense, julle moet daar wees. Luister, Willem en die outdoor span, ek wil vir julle baie dankie. Is lekker op die stoep te kuier en ek hoop ons het 'n klompie geïnvest in inligting. Ek glo so. En Johan, ek wil van Outdoor se kant af vir jou net dankie sê. Jy weet, die koffie drink saam en altyd die Dis daar koffie is ek was daar. En soos ons altyd die name verkeerd kry onder mekaar en alles, maar ek wil vir jou dankie sê. En dat jy 'n geseënde Kersfees. Ja, weet jy, vir my is dit as ek kan waarde toevoeg na julle toe en na ons luisteraars toe. Is daai stukkie inligting oor herlaai, oor hy visstok, lyn op 'n spoel sit voor ons dit. Jy hoef dit nie te doen nie, maar daai armpie, jy moet later die kind aansit laat hy. Luister, maar ek sê vir jou as luisteraar baie baie dankie vir jou kyk en jy kom kuier by Outdoor hier op die stoep. Onthou, hierdie koffie wat ek hier drink is hier so beskikbaar ook met 'n kwai pai. Jy moet veilig wees tot volgende jaar. Totsiens. Totsiens almal.